Hallo, ek is Ronel Besuidenhout en jy luister na 'n voorlesing van Geeskragtig. 'n Reeks geskryf oor die werking van die Gees in ons lewe. Vandag is die 5de voorlesing. Dit gaan oor die Gees as waarheidsgetuie. En die woord vandag wat ons onthou vir geeskrag is: die Gees is God se kompasnaald wat rigting aandui wanneer jy verlore voel. In 'n wêreld vol weerbarstige stemme en weersprekende menings, is dit die Gees wat jou lei in waarheid. Jesus sê, wanneer hy kom, die Gees van die waarheid, sal hy julle in die hele waarheid lei. Dis nou volgens Johannes 16 vers 13. Die Gees se noord wys altyd na Christus, selfs wanneer jy die misleiding of verwarring omring word. Hy herinner jou aan Jesus se woorde en wys jou hoe om dit toe te pas in jou lewe. Waar mense mislei of verward raak, bring die Gees helderheid en sekerheid. Sonder hom dwaal jy rond. Met hom vind jy jou pad. Ek wil graag saam met jou bid. Gees van waarheid, wees my kompas en lei my vandag reguit na Christus. As jy meer tyd het, is daar skrifgedeeltes wat jy kan lees vir selfstudie en dan ook so 'n bietjie verduideliking daaroor. Die vraag vir vandag is: watter leuen hou jou dalk vas? Die Gees wil jou nie net leer nie, maar jou ook bevry. Môre se gedagte is: hoe leer die Gees jou om te bid? Mag jy 'n baie mooi week hê. Tot môre.